Goeienaand my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdag aand en baie baie dankie dat ek vir elkeen kan bid vanaand. Kom ons sluit die oë. Here, baie baie dankie vir nog 'n dag wat in ons lewens toegevoeg was. Dankie Vader vir alles wat ons kon doen vandag. Dankie vir alles wat ons kon uitrig, Here. Dankie vir die krag en die wysheid wat U ons gee om deur hierdie dag te kan kom. En dankie Here dat ons kan terugkyk na hierdie dag en ons kan getuig van die goedheid en die guns van Jesus Christus en U genade wat genoeg is. Vader, ek bid dat elke boetie en sissa van my vanaand toegevou sal word met 'n soete nagrus. Ek bid, liewe Here, dat U elke een van hulle sal, liewe Here, net bederf met goeie rus. Ek bid, liewe Here, dat hulle slaap ongesteurd sal wees en ek bid in Jesus naam dat elke stem wat nie van U af is nie, stilgemaak sal word in die naam van Jesus Christus. Asseblief, Here, ek bid vir kalmte en vir rustigheid tydens elke boetie en sissa se slaap. Asseblief, liewe Here. Vader, ek bid ook dat U asseblief vir elkeen sal veilig hou vanaand. Ek bid dat U U hand van bewaking oor elke perseel sal hou in Jesus naam. Vader, dan wil ek voor U kom neerlê elke persoon wat seer gekry het hierdie afgelope tyd in U kerk. Liewe Here, wat seer gekry het weens leiers by die kerk. Here, ek bid in Jesus Christus naam om hierdie mense wat hierdie seer gekry het aan te raak. Ek bid dat U hulle denkwyse sal verander, Vader. Dat hulle sal weet, dis nie U wat hulle seer gemaak het nie, Here. Liewe Here, dat hulle sal weet, dit is onnodig om U te straf daarvoor. Liewe Here, ek bid in Jesus naam dat hulle ook sal weet, nie almal is dieselfde nie. Liewe Here, sommiges het nog nodig om te leer. Ek bid in Jesus naam dat elkeen wat so seer gekry het sal weet, nie almal is perfek nie. En dat U hulle so graag in U huis wil hê. Liewe Here, dat hulle sal weet, U wil hulle seer vat en dit genees. Asseblief, liewe Here, ek bid dat hulle hulle denkwyse sal verander. En ek bid, liewe Here, dat hulle sal verby die mens kyk. Want, liewe Here, U sê vir ons, vertrou op my en nie op die mens nie. So ek bid in Jesus naam, Here, dat hulle op U sal vertrou. Dat hulle hulle verhouding met U sal versterk. Dat hulle verhouding met U sal groei. Asseblief, liewe Here, en stuur die regte mense op hulle pad. In U wonderlike kosbare naam is dit my gebed vanaand in Jesus Christus naam. Amen en amen.